vir u die skaatsplank. Maak jy? Speel tennis. Ach, is nie! Jy het jou jou hare! Nou maar voor wat vrou as jy kan sien? Oh. Oeh, ek kan ruik. Die hele wereld kan jou ruik. Jy het van paas op die straat ons gespuit. Jy soek vir my. Mag jy nou nie kool word nie? Ek is ouer en meer volwas as jy. Verlaat asjeblief my kamer. Hoi, jy klink soos paas my kool is. Net voordat hy begint skreef. Oh, kan nie wegkom jou mislukke. Verlaat asjeblief my kamer. Kamer verlaat, kamer verlaat. Verlaat asjeblief my kamer. Papie? Dis voordat nooit, want ek kom eet en video kyk, nee. Maar naam is Magda. Gesig is nie my nooi nie. Wat is net baag vir jou vriend? Julle lyk vir my soos baie goeie vriende. Ek het julle tog laas naweek gesien by die osbraai by die skool. Toe sit jy so al nader en nader en glimlach met so stuide blik. Toe speel jy voetjie voetjie met haar so. En dit lyk jy? Is, ek het jou self gesien. Toe lach sy so mooikies en sê Chris, ja. En haar die pap by die school, sê hoor broer, sê Gerrit in sy klas sê, dat jy en Magda het klaus gedans by haar laatste disco party, so. En daar het ek een rolle geskyn. Jy weet wat sy ma altyd vroeg ruik, vroeg vlot. En die juf van vandag, ek het so my lesing vertel hom. Nou, nie, nou, nie, nou, nie. Wat wil jy die graagste in die wêreld? Ouwe levensmens, sy is rechthuis sê, met een kompas en een visse. Met die graagste, met die graagste. Contact lense, sy staan die bedse, met een skoonmaakstelletjie en... Is jy nie toch soos gewone dochterkies nie? Omdat ek nie gewoond is nie. Ek mag sê altyd, sy sê een gewone kind nie wil maar, sy is so grys, glad met die buik. Ver voor haar jare. Sit en luister. Jy weet ons van my skaatsplank. My eerste, mees dierste skaatsplank. Jy kan dit maar kry, as jy beloof of vanaf niks te sien en te stof. Na die naete, direct naete, sal op sy kamer toe en sal gaan slaap. Maar dan sê dit nie vir Sylvesterste luie nie. Die skaatsplank. Goed. Goed. Sal op jou knie, handig gevouwen die borsjes dit, en sê achter my aan. Ek, Naomi Smit, sister van... Ja, ok. Ek, Naomi Smit, sister van... Jy kent so dominee! Sister van Christian Smit. Bly stil. Sister van Christian Smit. Beloof dat ek vanavond niks sal sê aan eet het stof nie. Beloof dat ek vanavond niks sal sê... Maar wat is ek te motiesaus van hier? Ek gaan nie te motiesaus van hier. Wat jy nie vir ons bestel? Kan ek nou nie so Chinees sê? Very nice flight loss. Nee. Nee. Nee, sit. En dat ek na eete, direct na eete, sal gaan slaan. En dat ek na eete, maar waar ek van binnen? Let me klaar by die. Let me klaar by die. Bou die kom. Jy kan sommer my nou kry. Broe buiten dienst is broe ou kieksister, sonder spoor. Sê dit. Dat is wat gedaan. En dat ek na eete, maar ek my en jy buiten geëet het, sal gaan slaap. So, hoe lyk my die bedenning? Dit is mooi. Maar jy spring kan wene, nie? En sy het inval boutjes. Mens kan dit mooi goed sê, omdat jy broek so stuif spuit. Hoi, jy het een busje pionies! Weet, vergeet nou met jou kiesel te was.
pad af en die deeg bly staan. Wat ook al dit beteken. Die voordeel kookie, sy is hier, tarapata. Naomi, asseblief. Ach, toe maar, moet nie paniek nie. Mama ook oop. Sjoe, sy lyk so mooi met haar beloon skirtjie aan. Sy sit hulle bietjie met haar hoë hakskoene. Hallo, Magda! Christian is hier bo! Hy het sy nuwe denim aan en sy hare is stokstyf getel. En hy het behoorlik met bos op die straat ons gespin. Hy kom nou, hy steek nie toe op huisie toe. En hy, hy sy Skaatsplank beloof, so dat ek vir ons niks sal sê. On etenstafel. Ha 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 ha!